Goeiedag en baie dankie dat jy weer by ons ingeskakel het, so dag 25 in ons lent, of ons stap saam met Christus. En ek wil jou vat na 'n wonderlike versie wat soveel mense wat verloor is op hierdie pad kan help. En hy staan in Johannes 14 vanaf vers 6. En is hierdie vier woorde, hy sê, ek is die weg. Hierdie wandeltyd saam met Christus en die leiding wat hy deurgegaan het, en die pad wat ons saam met hom stap, help ons om weer by die weg uit te kom. Jy al verdwaal, kom Kaap toe en soek 'n paar huise of paar gemeentelede tussen Brackenfell, Durbanville en Kuilsrivier en al die plekke. Ek en my vrou het al so gereeld verdwaal. Dis frustrerend. Dis nie lekker om nie op die regte pad te wees. En ek en jy is elke dag op reis. Ons is elke dag op pad. Die jong mense sê ons journey saam met die Here. Hier is die dilemma. Ons raak so gereeld verdwaal omdat ons nie luister na ons GPS nie, of omdat ons ander dinge van belang of van groter belang ag. Christus wil ons net weer terugbring na die weg toe. Hy is die weg. As jou fokus op hom is, gaan jy op die regte pad bly. Hou jou oog gerig op hom. Hou jou oog weg van die dinge wat aftrek. Vandag, daar's soveel goeders. Begin dit saam met Christus. Begin dit saam met die weg. En dan bly jy op die pad wat jou bring na heerlikheid en na sy seën en na die vervulling wat daar is in Christus. So ek wil graag saam met jou bid, en dan praat ons met die weg, die een wat vir ons die pad wys. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie net weer vir die bevestiging dat U die pad is, U is die weg. Help ons om ons oë op U te hou, en dat niks van hierdie wêreld ons aandag kan aftrek van die ewige vreugde wat daar by U is. Baie dankie Vader, in Jesus naam. Amen. En bly op die weg. Hou jou oop Christus, sien jou môre.